welkom by nog 'n koffiekuier. Welkom Rians. Dankie. Ons gaan aan met die brief van die gemeente in Korinthe. Ons is steeds in 1 Korintiërs en ons lees saam van 1 Korintiërs 1 vers 18 af. Ek lees vir ons uit die 1983 vertaling. Christus die krag en die wysheid van God. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan toch geskrywe, die wysheid van die wyse sal ek vernietig en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar is die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God en sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense, was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes, of baie mense wat aansien onder julle nie. En toch, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot nie te maak. Voor God het geen mens dus iets om op hom te roem nie. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Ja, hoorgraad, hoor. Ja, dis een van hier is het een hoorgraad. Ja, maar dit is ook nie, want Paulus sê, dis juist die hoorgraad goed wat onsin is. Dis eintlik waaroor die hele stuk gaan, is dat daai slimmighede waarmee mense hulle self besig hou. Maar so typies Paulus, weet, hy sê vir ons, dis eenvoudig. En dan vertel hy het op so'n manier, dat jy dit 5-6 keer moet lees, net om te verstaan wat hy eintlik vir jou probeer sê. Vir die van julle wat weet hoe Grieks werk is, Paulus het nog hulle manier gehad om, sou die hele paragraaf is baie makkelijk een sin, en dan moet jy uit Grieks uit na hierdie goed begin twer. So, omdat hy hoogs geskool in Grieks was, en opgelei was onder Gamaliel, ja, maar ek dink dit is deel van Paulus ding is om te sê, maar kom ons net terug na dit wat rarig saak maak. En dan vir my die groot gedagte, en dit is nogal een moeilike gedagte om aan gewoon te raak, dat die evangelie maak menslik geen sin nie. Ja, daar het jy dit nou vir ons mooi opgesin. Ek bedoel, daar is niks wat ons kan sê of doen, dat ons tot geloof kan kom nie. Nou, ek onthou, eendag met die dogmatiek vraagstel. Ons het van ons 4 jaar, ek weet nie hoe by Tix gewerk nie, maar van ons 4 jaar het ons net mondeling eksamens gedoen. En nou is die 3 studente so langs mekaar en dan begin die prof net so vraag en stop hier een en sê, gaan jy nou aan? En jy weet, dis moest nou mondeling werk. En ek onthou prof P.C. Potgieter, hy het so James Bond smile gehad, jy het nooit geweet of hy nou vir jou kwaad is of hy van jou hou nie. Hy sê vir my, sê nou maar, daar kom een lidmaat by jou en hy sê vir jou, ek is bang dat ek nie gered is nie. Wat geef om sê? Nou jy weet, ons het so'n stapel boek op ons teerwerk vir die dogmatiek examen. Ek begin hoor, en dis kaal apart, en ek haal hier aan, en ek haal aan, en ek dink, ek bou vir my lekker argument. En hy sit so terug en ek kyk met so, hy sê vir hom, jy gaan vir die lidmaat sê, gaan rustig huis toe, jy sou nie daarby bekommerd gewees het, as die Gees van God nie met jou besig was nie. En as ek hierdie gedeelte lees, dan is dit wat ek hoor. Het maak nie vir jou sin nie. Daar is geen manier hoe jy dit menslik kan verwoord of verantwoord nie.
maar op 'n manier kom mens en God by mekaar uit. En dis nie 'n omhaal van woorde nie, dis nie slimmigheid nie, dis nie wysheid nie, dis nie befaamdheid wat jou daar reg gee nie. Die Here gee regtig vir sy geliefdes dit in hulle slaap. Dan is daai omgekeerde koninkryk van Christus wat net nie sin maak nie. Kyk, die Jode was nou nog hulle, jy moet besny en jy moet dit en dit. So daar's goed wat afgetik moet word wat jy moet doen. Die Grieke se groot ding was, hulle kon net glad nie verstaan hoekom iemand uit die dood sou wou opstaan nie, want om nou dood te wees, dan is jy by die gode en daar is 'n hele ander teologie daar agter. So wat is hierdie ding dan nou om deur Christus wat uit die dood uit opgewek is en so al hulle manier van in die Grieke, ek meen ons het nou nog wat ons aanhaal uit hulle wysere en hulle manier van redeneer en wat ook al en dan kom Jesus, maar kinders kan dit verstaan en hy gaan roep die vissermanne en daai ouens om te sê, maar kom ons roep die blou boortjie manne en sê jy hoef nie 'n Paulus te wees wat by Gamaliel se voete geswat het om hierdie te verstaan nie. En ek dink dis waarmee mense vandag nog sukkel. Ek het een keer met 'n seun gewerk by 'n gestremde skool. En dit was 'n slegte omstandighede en hy moes gaan rugby proewe speel en hy wil nie gaan speel nie en hy sê ja, maar hy sy pa gaan dronk opdaag en dan is dit gaas en hy's bang wat gaan met sy ma gebeur. En ek sê maar ek sal by jou ma gaan sit. Wat ek gedink het ek gaan doen as die pa opdaag, weet ek ook nou nie eintlik nie. Ek sê maar ek sal, en sy eerste vraag is aan my, wat gaan dit my kos? En ek sê niks nie. Ek gaan maar net opdaag en daar sit, dan kyk ons maar wat doen ons as ons daar aankom. En sy woorde aan my was, ek het in my hele lewe nog nooit iets verniet gekry nie. Hoekom sal jy dit vir my verniet wil doen? En ek dink dis die ervaring van die wêreld. There's no such thing as a free meal. So niemand het nog nooit vir my iets verniet gegee nie. So hoekom sal God dit vir my verniet gee? Hoekom sal God kies om dit vir my te doen? En ek dink dis so maklik dat dit so moeilik is. Of so moeilik omdat dit so maklik is, maar dis die ding wat ons nie kan begryp nie, daai vryspraak en die verheiliging en die verlossing wat van Christus afkom. En al wat jy moet dit vat is om jou dit te maak. Verlede week het ons gepraat, jy hoef nie eers gedoop te word nie. So ons wil graag daai add-on sê. En mense sukkel vandag nog daarmee om te sê, maar kan dit so eenvoudig wees? En dis wat Paulus die dwaasheid van die evangelie noem. Ja. Dat dit maak net nie vir jou menslik sin nie. En ek kan nogal dink dat vir daai klomp hoogsgeleerde en gekultiveerde mense wat hier na die Jode gekyk het en geluister het en hier is hierdie Jesus en uit hierdie vreeslike aanhang en die volgende dan kappel hom aan 'n kruis vas en dan sterf hy soos 'n gewone mens. En vir 3 dae gaan hy niks aan nie. En almal is verdwaald en verbaas en verbuisterd. En dan staan hy op en hy verskyn aan sommige. En dan sê hulle, maar hierdie Jesus is die koning. Ek bedoel, een van ons eie gesange sing dit. Is dit my koning? Ja. Wat daar hang, onmagtig aan die kruis. So, dit maak nie sin nie. Ek bedoel, wat se tipe leier sal ons uit menslike oogpunt dink, gaan op so 'n manier hierdie volgelingskap bou. En dan sê, so dis dwaasheid. Jy kan nie hierdie goed met jou kop uitredeneer nie. Maar wanneer jy glo, dan weet jy dis waar. En ook die groot ek dink amper woordelik verligting, as jy dit die oomblik as jy dit snap, dat niks wat ek hoef te doen gaan in elk geval goed genoeg wees nie. So ek moet net dit vat. Maar dit vat nogal baie om by daai punt te kom, daai naïwiteit om te sê, maar nou glo ek dit net. Ek my kinders is nou nog klein, ek meen jy weet nou 9 en 10 en selfs hoe hulle sukkel om hierdie te verstaan. Oor ons vra nou die aand somme in my huisgodsdiensttyd vra ons vra om te kyk wat somme so 'n speletjie. En my dogtertjie huil toe sy sê ja, maar sy gaan nie hemel toe gaan nie want sy ken nie die antwoorde nie. Sê ek my kind, maar niemand van ons ken al die antwoorde nie. Jy maak in die basiese, maar daar's goed wat ek ook nie weet nie. Ek sê wanneer dink jy weet mens genoeg om 'n toets te slaag? Dis sê nee, sy weet nie. Ek sê wat is presies? Jy daar's nie 'n afsnypunt van 80 of 50% en dan sê jy deur nie. Dit is net
Dit is hoekom dit so 'n absolute mors van tyd is om oor die evangelie te probeer argumenteer. Jy kan nie iemand wat nie glo nie in geloof argumenteer nie. Nee. As die Gees van God dit nie aan daardie persoon verlig nie, it's not going to happen. En ons weet nie hoe dit gebeur nie, ons weet nie wanneer dit gebeur nie, ons weet nie waarom dit gebeur nie, maar dit is nie soos dit is. Maar nou, ons het laas keer gepraat oor die hele ding met doop. En ek beleef tog maar baie keer, jy het nou net gepraat oor kinders, ook as ek met my eie kinders praat, dat hulle blootstelling ook hierdie type van ding het van, nee, ons is 6 dae in 'n week, is ons gewone mense en ons gaan uit na dorp toe of waar het ook al is in die aand waar hulle gaan kuier en hulle maak daar racistiese en homofobiese uitlatings die oor alle mense en sulke goeders en Sondag dan waai hulle vla in die kerk en praat in tale en al die goeders nie. Want ons het steeds hierdie ding van ons kan die evangelie bevolk. Ja. En dit is totaal onmoontlik. En Paulus sê dit aan mekaar, hy sê, hoe minder jy doen, hoe veiliger is jy. Ja. En hoe minder jy dink, hoe beter is dit. Ja, ek dink, die oomblik as jy dink jy slim, dan moet jy nou weet, of daar klink klare finale antwoorde. Dit is nogal een van die goed wat ek nogal baie herhaal in leersituasies, is om vir mense te sê, die oomblik as jy by iemand kom, wat alles weet, dan moet jy weet, jy moet in die ander richting beweeg. Want niemand weet alles nie. En iemand wat sulke finale antwoorde gee, is daai mense wat jou die my kop die mekaar praat. Want so af en toe kan ons maar sê, ons weet nie. Of ons verstaan nie. Of hierdie is te groot vir ons begrip. Of hierdie is die genade van God. En hoe precies dit werk, weet ek nie. Maar ek weet, ek sien God se liefde hier en ek sien God se genade hier. En, maar daai definitiewe antwoorde van, dis reg, dis verkeer, dis juist in, juist uit. Ek denk het ons was veronderstel om ooit daai definitiewe slimmighede te hê nie. Jy weet, my nekhare staan noorend, as iemand op die Bybel klap en sê, ek kan nie verstaan hoekom jy dit nie verstaan nie, ek kan nie verstaan hoekom jy een verskil van opinie daaroor nie, die Bybel is mos duidelik, dan staan al my nekhare reg op, want die Bybel is nie so duidelik nie. Yeah. As die Here wou gehad het, dat ons met ons koppe moet kan glo, sal hy vir ons al die kennis gegee het. Ja. En dis hoekom hy almekaar na die kindertjies verwys en sê, weet jy, kyk net na die kindertjies, ek bedoel, jou kinders is nog klein. Kinders aanvaar, as jy verlief is, sê jy is verlief. Hulle vra nie eers, ja, maar hoekom is jy vir my lief, en wat hy achter dit, en hulle ervaar het liefde. En wanneer Paulus in hierdie gedeelte skryf en sê, weet jy, ek weet daar is vir julle wat wondertekens vra, want dit maak miskien vir julle sin, en op 'n manier gaan julle dit dan julle koppe wil uitredeneer. Daar is ander mense wat weer sê, omhaal van woorde, wys het jy met my met jou wysheid oortuig, en sê, weet jy, julle gaan niks daarvan kry nie. Jy moet hierdie ding net vat, soos wat God het in Jesus Christus vir jou gee, en weet, jy sal nie kan glo, as God jou nie laat glo nie. Ek denk ook om vir mense te sê, dat twyfel is die ander kant van geloof. Dit is die ander kant van die minstuk. Ek sal vir mense, jy kan nie in iets twyfel, as jy nie in iets glo nie. Want partymal maak die twyfel ons bang, maar twyfel is goed. Twyfel laat jou vra, twyfel laat jou leer, twyfel laat jou nader aan God beweeg. Natuurlik moet mens iewers met die twyfel werk, dit kan nie net vir altyd daar bly nie, maar twyfel is nie noodwendig 'n slegte ding nie, dis van net die ander kant van dieselfde muntstuk. So, dink partymal is dit wat ons bang maak, is dat omdat ons die antwoorde het nie, voel dit vir ons maar nou sit ek in die moeilikheid. En dit is onnodig. En dan onthou ek altyd een van die groot kerkvaders se opmerking. Iemand wat nog nooit getwyfel het nie, het waarskynlik nog nooit geglo nie. Ja. En daarom sluit hy af met hierdie gedeelte, met hierdie ongelooflike woorde. En hy sê, die wat oor roem, moet in die Here roem. So in die einde van dag moet ons net kan sê, ek verstaan nie, ek weet nie hoe dit is, dat die Here my
met al my gebreke en tekortkominge en sondes net vat soos wat ek is nie. So al wat ek kan doen, is om te sê, ons God is amazing. Want ek vir my waarskynlik gekies het nie. Nee, definitief sou ek ook nie aan myself genade, soveel genade geskenk het nie. En dis daar genade wat eintlik maar altyd 'n bietjie van 'n tree in die donker is, wat ons nie verstaan nie. Ek het sê is hoorgraad, en is hoorgraad en standaard graad. Ja, ek het nie van hoorgraad en laar graad. Ja, ek dink dis omdat dit so eenvoudig is, dat ons koppe dit nie wil vat nie. Dit is, Want jy weet, ons vraag die hele tijd van onszelf, ja, maar wat lê daar achter? Was die catch? Was die catch? En so is helemaal terecht nie te gesê, there is no such thing as a free lunch. Ons leef met daar ingesteldheid, nie? En die Here sê, weet hy, vat dit net soos wat ek het vir jou gee. So die my kinders het altyd gesê ding as hulle vir my iets gesê en ek so 'n bietjie nee, dis hier rarig so en sê, Dad, just take the win. En ek wil vanmôre al voor hierdie gedeelte ook maar sê, ons weet nie hoe dit werk nie. Just take the win. Ja, en ek dink, Jesus, hierdie goed wat Paulus sê, is eintlik 'n opsomming van die bergpredikasie. Hulle wat huil sal, daar hele geseend is die, daar, ek meen, Jesus, hy wat voete was, is die een wat die koning is, so dis die hele tyd daar omgekeerde, die goed wat ons nie begryp nie, Jesus wat sê maar, die arm weduwee is die rykseun, sy die meeste gegee, dis daar goed wat jy, as jy mooi daaroor dink, en besef jy elke goed, nee, dit is die waarheid, maar op sigwaarde, lyk het nie asof dit die waarheid is, nie, en ek dink dis daar goed wat ons elke keer omkant betrap is oor ons, eintlik maar egos in ons menslikheid en selfgesentreerdheid en elke keer kom kap die evangelie daai ons net by die knie af en sê nee, dit gaan nie oor jou nie. Jy is toe nou nie so belangrik soos wat jy gedink het jy is nie. So ek dink dit is. En die wonderlike vers 29, voor God het geen mens dus iets om op te roem nie. Want jy weet, ek kyk baie keer, veral nou dat het Olympics is, dan kyk ek na die mense en ek kyk, wow, waar het ek in die bus uitgeval? Jy weet, daar's mense wat net so ongelooflik is en hulle het net hierdie ongelooflike profiele en dan dink ek by myself en dan lees ek vir God het geen mens dis iets om op te roem nie en al wat ek weet is dat God iets weet wat ek nie weet nie. Ja. En ek gaan dit nooit kan aksies nie. En dis okay. Ja, ek dink die oomblik as jy self kinders het verstaan nie klein bietjie daarvan. Ek het voor 'n kinders gehad het ek het nie niks daarvan verstaan nie. Weet ek is my kinders en maak nie saak wat julle doen nie. Partymal wil ek hulle nekke omdraai. Ek is altyd dankbaar ek het nie. En ek dink dis iets klein bietjie iets daarvan verstaan van ons is God se kinders. Dis maar waar dit neerkom. Sal jy vir ons afsluit asseblief? Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat ons verstom kan staan oor die grootheid en die liefde. Dankie dat ons met al ons slimmigheid en denkvermoëns en bernerings niks van die evangelie kan uitsorteer nie. Ons verstaan nadat alles niks van waarom u besluit het om ons deel te maak van die koninkryk nie. Al wat ons weet is u het. En daarom wil ons môre roem nie in onszelf nie, maar in u, wat veel beter weet as wat ons ooit kan doen, wat in liefde na ons afbuig en ons u sin maak. Help ons dat ons toch nie struggelend die ewigheid moet ingaan om te dink ons is nie goed genoeg nie. Maar weet ons is nie goed genoeg nie, maar in Jesus Christus se bloed is ons gereinig as u kinders. Kan ons U, Abba, ons Vader noem. Seën vir ons met daardie wete in Jesus se naam. Amen.